Kom ons sluit die oë. My Vader, openbaar vanoggend aan ons die ware ek. Dit waarmee ons eintlik besig is. Die waaragtige. Christus ek. U doen dit vanoggend. Heilige Gees teenwoordigheid. Christus ons. 'n plek van lewe. 'n heerlikheid, manifestasie. 'n sigbaar word. God in vlees. U doen dit vanoggend. U doen dit vanoggend. Amen. Hoe lyk my recording, as hy reg? My klank klink reg. Ek gaan vir ons 'n fondasie lê. Vandag se boodskap is vir my so belangrik dat jy dit sal sien. En nie net sal hoor nie, maar sal manifesteer in jou eie lewe. Ek gaan vir ons 'n fondasie lê. 'n lekker fondasie lê. Jou gedagtes. Jou gedagtes is elektriese seine. As jy kyk na die Griekse betekenis vir gees, gees beteken ook die uitdrukking van 'n gedagte. Jou gedagtes is geestelik, is 'n geestelike dimensie. En dan belangrik jou emosies. Jou emosies is magnetiese. Seine. Saam is jy 'n elektromagnetiese veld. Wat openbaar, wat aantrek, nie wat jy nodig het nie, maar wie jy is. Sonder jy dit agterkom. Dit wat jy manifesteer in jou lewe, dit wat jy openbaar in jou lewe, sonder dat jy dit agterkom, is dit wat jy is. As gevolg van, ek kan my hier skryf, as gevolg van jou bewustheid. Dis wat jy is. En die sigbaar word van dit alles. Die sigbaar word van dit alles. Die sigbaar word van dit alles is jou vlees liggaam. Ek gaan dit nou anders verduidelik. Ons weet daar was 'n Adam. Adam was 'n lewende siel. Wat beteken 'n lewende siel? Hy het geleef uit sy 5 sintuie. Dit wat buite hom is, jou omgewing, jou omstandighede, jou situasies, die wêreld. Maar ons weet met die volheid van tyd,
Ons weet met die volheid van tyd, toe volbring hy alles. Toe volbring hy alles. Dit beteken, hierdie Adam, hy was die laaste van. Dit beteken, hierdie Adam is dood. Hy leef nie meer nie. En ons weet die derde dag met sy opstanding, met die ontdekking van 'n geestelike waarheid, het ons net ontdek wie ons is as die ware jy. Die Christusmens. 'n nuwe mens, die Christusmens. 'n nuwe mens. Nie 'n lewende sielie, maar 'n lewend makende gees. Sodat hierdie lewend makende gees kan manifesteer, sigbaar word in 'n vleesliggaam, as God se huis, as God se tempel, as God se woning vir ewig. Jy, en wat jy vanoggend is, gaan manifesteer, geopenbaar, sigbaar word, het sy, leef jy vanuit buite jou, of leef jy vanuit in jou? Dit word genoem identiteit. Ek vertel vandag vir jou iets. Die ware jy, hier is jy wedergebore, as gevolg van die opstanding. Hier is 'n nuwe mens, gebore uit God. Hierdie mens was gebore uit oom Dolf en tannie Gerrie Roos, die natuurlike mens. Maar as jy nie gaan uitkom by die volle waarheid, die volle openbaring van wie jy is, hierdie eerste mens Adam is dood, hy leef nie meer nie. Hy was die laaste. Jy is eintlik 'n Christus mens. Jy is eintlik nou uit God. Jy is eintlik die openbaarmaking van God in vlees. Dit gaan alles afhang want jou gedagtegang, jou denke is 'n elektriese sein, 'n elektriese veld, want jy die denke van Christus, jou gevoelens, jou emosies is 'n magnetiese veld, dit trek aan. Jy is eintlik 'n elektromagnetiese veld. Jy besit oor die vermoë om te skep. Jy besit oor die vermoë, as jy by 'n plek instap, verander jy die atmosfeer. Daarom gaan alles manifesteer in jou vleesliggaam op grond van dit wat jy is. Ons weet in 'n oogwink, in 'n oomblik toe hy uitroep, dis volbring. En die laaste Adam saam gesterf. Ons is van mening, as een gesterf het almal gesterf. Ons is van mening, as een uit die dood opgewek is almal opgewek as die begin van die ware, uit die dood. Om nie nou meer dood te gaan nie. Die enigste rede hoekom die mens doodgaan, Romeine 8 vers 6, is omdat die mens nog leef uit sy 5 sintuie, as 'n lewende siel, as 'n ou mens. Hy leef nie as 'n lewendmakende gees, die ware gebore uit God, deur die nuwe nie, as gevolg van, sê vir die ou langs jou, as gevolg van jou ou herinneringe. Daarom word vernuwe in die gees van jou gemoed, begin dink soos die nuwe mens, sodat emosies manifesteer 'n lewendmakende gees. Dis net die vrug van God as gees. Jy het net vrede. Jy het net blydskap. Jy het net lankmoedigheid. Jy het net sagmoedigheid. Jy's net goedertierenheid. Jy's net selfbeheersing as 'n vrug. As dit nie so is in jou lewe op hierdie oomblik nie, is dit omdat jy is. Omdat jy nog leef uit ou herinneringe, die gisters. Ja, maar jy het verlede week. Ja, maar jy het 20 jaar terug. Ja, maar jy het gedat. Ja, maar jy het gedink. Jy leef nog uit jou
vyfsintuig wêreld as 'n lewende siel, 'n Adam mens, 'n ou mens. En jou uiteinde, Romeine 8 vers 6, hy wat vleeslik bedink. Wat beteken om vleeslik te bedink? Dit beteken om te leef uit my vyfsintuig wêreld hiernatoe. Is die dood. Maar wat die Gees bedink, wat is wat die Gees bedink? Die Christusmens bedink, is lewe en vrede. Dis in jou hand. Lewe en dood is nie meer in die hand van God nie. Lewe en dood is nie meer in die hand van God nie. Dis volbring. Dis nou in jou hand. Wat is jou oortuiging? Wat is jou... Want sonder dat jy agterkom, jou omstandighede, jou situasies wat jy insit, is nie omdat die duiwel lustig is of omdat die duiwel dit nie, dis omdat jy, want dit gaan hier oor identiteit. En dis alles in jou. Die koninkryk is in jou. Die volheid is in jou. Die Gees van God, Heilige Gees is in jou. En jy leef vanuit. En die manifestasie, die sigbaar word. Ek kan nou maar sê amen. En ek kan nou maar huis toe gaan. Daarom het jy 'n storm nodig. Net om seker te maak, wie en wat is jy? Dis 'n stelling wat ons as die kerk verwerp. Dit is hoekom ons so lekker uit die bus uitval. Jou gedagtes is 'n elektriese sein of syne. Jou emosies, hulle sê jou woorde het minder krag wat jou liggaam vorm, maar die motief agter jou woorde. Jou emosie waarmee jy praat. Wat is jou woorde? Jou woorde is die sigbaar word van jou gedagtes. Want dit wat jy bedink, jy kan sê net wat jy wil. Dit wat jy bedink voordat jy jou kom kry, het jy dit gesê. Het meer krag. Spanning en stres, wat is dit? As gevolg van wat? Wat is die hoofoorsaak? Is die 95% die oorsaak van siektes? Sê vir my, is dit 'n flippend virus wat jou siek maak, of is dit jou eie bewustheid wat jou eintlik maar siek maak? Mag ek maar vanoggend iets deel, wat my redding is vir 30 jaar. Jy sal nie weet waarvan ek praat en jy hoef nie te weet nie. Waarvan ek praat nie. Dis vir 30 jaar al my redding. My redding van die dood. Jou gedagtes is elektriese seine en jou emosies magnetiese seine. Saam is jy 'n elektromagnetiese veld. Dit beteken, jy manifesteer dit wat jy is en nie wat jy nodig het nie. Jou liggaam is die sigbaar word as dit. Kyk wat sê Matteus 6. Kyk wat sê Matteus 6. Matteus 6:22. Ek wil probeer die hele boodskap aflewer. So ek het riglyne, anders hardloop ek in klomp rigtings en ek hou jou vir 3 ure besig onnodig. Kyk wat sê Matteus 6. Matteus 6, die lamp van die liggaam is die oog, sê bewustheid. Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Sê vir my, as jou hele liggaam verlig is daar siekte. As jou hele liggaam verlig is daar spanning en stres. Sê vir my, as jou hele liggaam verlig is daar dood. Vers 23, maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? Wat beteken donkerheid? Wat beteken duisternis? Onkunde. Onkunde. Met ander woorde,
As jy jou liggaam wil genees hê, die medisyne wat jy drink, die medikasie waarop jy is, onderdruk dit net. As jy jou liggaam wil genees hê, sal jy met Christus denke begin manifesteer as jou oog wat reg is. Jou bewustheid is reg. Jy leef uit jou identiteit, jy weet wie jy is, en ek gaan vandag vir jou help om vir jou leer hoe. Dis die enigste plek waar jou liggaam gaan verlig word. En ek mag my hand opsteek. Ek mag vanoggend my hand opsteek. Kyk wat sê 2 Korintiërs 9. Kyk wat sê 2 Korintiërs 9. 2 Korintiërs 1 Korintiërs 2 vers 9, ekskuus, 1 Korintiërs 2 vers 9. Kom ek wys vir jou ietsie vanoggend. Heilige Gees, help ons dat dit sal 'n leerskool wees vir iemand om te vat en te begin lewe. 1 Korintiërs 2 vers 9. Ek gaan stadig preek, ek gaan my bes probeer, want ek wil alles aflewer vanmôre om jou te help. Ek bring vanoggend vir jou lewe. Die enigste weg, die enigste rede hoe om te kan lewe. 1 Korintiërs 2 vers 9, maar soos geskrywe is wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom liefhet. Maar God het dit aan ons deur sy Gees openbaar, want die Gees ondersoek alle dinge, ook die dieptes van God. Want wie van die mens weet wat in 'n mens is? Behalwe die Gees van die mens wat in hom is. So weet ook niemand wat in God is nie, behalwe die Gees van God, wat nie net in nie, maar wat God is. Wat beteken dit? Wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het en in die hart van die mens nie opgekom het nie. Dit beteken die Christus in ek, die Christus ek. As jy nie aan jouself kan openbaar wat jy is en wat jy nie is nie, dan sal jy die geestelike of onsigbare nie kan verstaan nie. Daar is 'n verskil tussen die Christus en die denke, gedagtes van Christus, en jy het die denke as Christus. Ek gaan nou verduidelik hoe. Kyk gou wat sê 1 Korintiërs 2:16. Vers 16 sê, want wie het die sin, wie het die denke van die Here geken, dat hy hom sou onderrig, maar ons het die sin, ons het die denke van Christus. Kyk op die bord. Jy het nie twee verskillende denke nie. Jy het nie twee verskillende breine nie. Jy het net een denke. Kyk op die bord. As opgewek, as hierdie nuwe wedergebore mens uit God, het jy vanoggend net die denke van Christus. Maar omdat ek en jy nog leef uit ou herinneringe, omdat ons nog leef uit ons 5 sintuie, nie as 'n lewend makende gees in 'n vleesliggaam nie, maar nog as 'n lewende siel, 'n ou mens met ou herinneringe, manifesteer ons die denke van Christus. En gedurig dink jy, gedraai jy jou nog soos 'n vark. Dis hoekom jy moes vernuwe word in die gees van jou gemoed, net om uit te vind en te ontdek 'n geestelike waarheid, die ware jy, net om te ontdek die ommekeer van 'n bewustheid, jy's 'n nuwe mens, net om te ontdek, jy's eintlik nie meer uit die roosfamilie met hulle maniertjies en nonsens nie, jy's eintlik uit God. Begin nou dink, as die bewustheid Christus, as die denke van God, met die emosies, manifestasie, as net vrede. Is ek met jou help vanoggend, as net blydskap. As net die vrug van die Gees. Want dit is die lewe. En dit manifesteer, dit word sigbaar in die tempel, die vleesliggaam. Halleluja. Halleluja. Daarom moet jy jou nou aanleer. Jy moet Christus leer as bewustheid. Die gedagtes van God sigbaar in vlees, jou liggaam verheerlik, God sigbaar. Daarom kyk wat sê Efesiërs 4. Kyk wat sê Efesiërs 4. Kan ek gou weer radikale stelling maak? Ek moet so 'n bietjie 'n godsdiens raak ry. As jou persepsie van die waarheid en die evangelie en die kruis en die opstanding is, jy moet doodgaan om hemel toe te gaan, is hierdie boodskap vanoggend nie vir jou nie.
En dis tans die probleem met ons as die kerk. Ons leer jou nie om Christus te manifesteer as die lewe nie. Daarom is die opdrag aan die kerk. Hy het sommige geroep, sê sommige. Hy het sommige geroep as pastore, hy het sommige geroep as evangeliste, hy het sommige geroep as apostels, as leerders, as onderwysers. Hoekom? Om nou die Heilige Gees, die liggaam toe te rus. Hoekom? Sodat almal kan kom tot die volle grootte. Sê die volle grootte, die manifestasie van God sigbaar in vlees, om 'n plek te bereik waar ons nie meer die sieke hoef te genees nie, om 'n plek te bereik waar ons nie meer nodig het om die dooie op te wek nie, om 'n plek te bereik waar ons nie meer siek word nie en nie meer doodgaan nie. Dis die opdrag aan die kerk. Kyk wat sê Efesiërs 4, vers 20. Efesiërs 4 vers 20 sê, maar julle het Christus nie so leer ken nie. Jy moet hom aanleer. Kom ek verduidelik so. Toe God sy plan in werking sit vir Rudy, toe God besluit, so 64 jaar terug, hy het oom Dolf en tannie Gerry op mekaar verlief gemaak, en toe het hy oom Dolf en tannie Gerry toegelaat om te gaan fliek by 'n inry met die skerms en die karre waar jy sit. En toe gebeur daar iets wat gemaak het dat die begin was van Rudy. En 9 maande later toe is Rudy gebore. En die Rose was almal opgewonde oor hierdie seentjie wat gebore is, maar God was die opgewondenste, want voor die grondlegging van die wêreld het God al hierdie Rudy geken, maar God wat Gees is, moes vlees gebruik om hom te verwek, en toe groei Rudy op in die Roos-familie. Toe moes Rudy aanleer, hy's eintlik 'n roos, hy moes aanleer die maniertjies van roos, totdat Rudy die dag uitgekom het by die volle waarheid, die manifestasie, waar God homself in Rudy geopenbaar het en sê, luister my seun, jy's eintlik uit my gebore, nou moet jy aanleer my maniertjies van heilig wees. Jy moet nou aanleer my maniertjies van God wees. Ek noem dit Christus in jou, die hoop van die heerlikheid, my seun, wat die aarde gaan bedek soos die waters, die seeboding. My seun, jy's eintlik nou die vervulling van die woord in vlees. Hier is God in vlees. Dit moes ek van vooraf wat aanleer. En dis wat wedergeboorte beteken. En kyk nou wat sê vers 22. Vers 21 sê, as julle ten minste van hom gehoor het, en in hom onderrig is, soos die waarheid is in Christus. Ek soek jou volle aandag, dis hoekom dit so belangrik is om onder waarheid te sit, want jy sal die waarheid ken, net om uit te vind wie jy eintlik is. Daarom sê Kolossense 3 vers 10, jy's reeds bekleed met die nuwe mens, en die nuwe mens word al hoe meer gevorm, word al hoe meer vernuwe as 'n bewustheid na die kennis van God. Want hoe meer ek God ken, hoe meer ek hom ken, hoe meer ontdek ek sien myself soos hy my sien, ek weet wie ek is as die ware Christus. As jy nie daar gaan wees nie, en jy kan nie onderskei tussen die ware jy en omstandighede, situasies nie, gaan jou eie 5 sintuie, gaan jou eie omstandighede jou so insluk, en jy gaan manifesteer wat jy is, en dit gaan sigbaar word in jou vlees liggaam, en jy wil doodgaan. Dis ek bring vanoggend vir jou iets groots. Kyk wat sê vers 22. Hoor nou, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ou mens dan moet aflê, wat deur die begeerlikhede van die verleiding te gronde nog doodgaan. Kyk op die bord. Daar's nog 'n ou mens wat doodgaan, terwyl daai ou mens reeds hier klaar gesterf het. Ons is van mening as een gesterf het. Maar die enigste rede hoekom hierdie nuwe mens nog 'n ou mens manifesteer en nog doodgaan, is omdat hierdie nuwe mens nog nie vernuwe is in die gees van sy gemoed. Hy het nog nie uitgekom by die ware ontdekking van waarheid wie jy eintlik is nie, want hy leef nog uit sy ou herinneringe uit. En hy gaan dood. En dan sê ons God het kom haal. Dus ek wil nie sê wat ek wil sê nie, maar ek wens ek kan sê wat ek wil sê, hoe ek voel oor dit. Die grootste leuen wat die kerk verkondig. Die enigste tempel, die enigste woning waar God hom kan openbaar is waaragtig en sigbaar, is in 'n vleesliggaam, en hier sit hy. Daarom is jy is die Christus mens. Ons is verskillende lede, maar hy's een liggaam. Hy's een gees, hy's een geloof. Die openbaarmaking van God in vlees, en hier sit hy. En al wat in jou lewe sigbaar word en nou manifesteer, is dit wat jy is. Daarom gaan my volk te gronde.
My volk gaan nog dood, nie oor sonde nie. My volk gaan nog te gronde, my volk gaan nog dood weens onkunde. Jesus, is 'n anderste stilte vanoggend in hierdie plek. Dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ouwe mens moet aflê wat deur die begeerlikheid van die verleiding te gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en julle nou met die nuwe mens moet beklee, wat na God geskape is, in ware geregtigheid en heiligheid. Jy's reeds klaar beklee, jy's reeds klaar. As net 'n bewustheid, as net 'n oortuiging, as net 'n manifestasie van wie jy is, dan sê in vers 25, daarom lê die leuen af. Gelees verder. Daarom hou op met dit, hou op met dit, hou op met dit. Hoe hou jy op met dit? Deur net te weet wie jy is, uit jou identiteit, dan gaan die dit wat jy moet ophou jou los, want dis nie wie jy is nie. Dit pas nie meer by jou nie. En as daar in my en jou lewe nog dinge is wat manifesteer wat nie by ons pas nie, is dit omdat ons leef uit ons ou herinneringe en dit is 5 sintuie. Dis die enigste rede. As 'n lewende siel en jy's op die pad van die dood, jy dra die vrug van die dood, terwyl jy eintlik 'n lewendmakende gees is. As jy Christus bewustheid, die denke, en dit hang alles af van jou gedagtes en jou emosies. Halleluja. Halleluja. Die Christus is dit wat bewus is, die bewustheid. Luister mooi, ek gaan jou help vanoggend. Ek gaan jou help vanoggend om vry te kom. Ek gaan jou help vanoggend om te midde van jou huwelik, of te midde van jou omstandighede, of te midde van jou huisgesin, die Christus so te openbaar as ek is. En jy gaan die verskil maak in ander. En jy gaan nie meer sê, maar jy moet verander sodat ek kan nie. Nee, want dit is in my. In my is nie in jou of in jou of in jou nie, so wat jy in jou kan niks aan my nie. Want ek leef uit hierdie plek van identiteit, want ek het Christus kom aanleer. Ek weet wie ek is. Halleluja. Daarom kan ek net vir Joycelyn, ek gebruik nou vir 'n voorbeeld, ek kan net vir Joycelyn gelukkig maak, soos wat Joycelyn gelukkig is. Sê is. En as Joycelyn nie gelukkig is as die ware wie sy eintlik is nie, gaan sy ou herinneringe gebruik, haar 5 sintuie, omgewing, mense om haar te definieer, en sy bly 'n lewende siel, en die uiteinde in 'n vleesliggaam is die Daarom het jy dalk 'n storm nodig. Net om seker te maak, is jy dalk die seun van God. Here, jy moet help. Nou is daar moeilikheid. Luister mooi. Die Christus is dit wat bewus is. Met ander woorde, hier waar ek nou staan, my bewustheid is geoefen. As ek sê Christus, voel ek dit hier. Die bewustheid is Christus. Ek is die bewustheid Christus. En die denke of gedagtes wat dit bevat, waarvan ek nou bewus is. Ek is bewus van hierdie kamera. Ek is bewus van daai ketel. Ek is bewus van Richard. Dit wat ek daar hiervan bewus is nie wie ek is as bewus, die Christus nie. En as jy dit nie gaan aanleer nie, gaan jy vir Richard, gaan ek die kamera, gaan ek die ketel vat, hier as bewus, en ek gaan dit maak ek, en dis eintlik nie die ek, die ware nie, en ek leef uit my 5 sintuie, en ek leef nie uit my identiteit nie. Ek vertel vanoggend vir jou iets om jou te help. Met ander woorde, enige iets buite jou wat 'n krag, 'n emosie, 'n gedagte in jou is as gevolg van jouself. Met ander woorde, ek gaan so verduidelik. As ek in Kuruman ry en 'n taxi ry voor my in en ek word kwaad vir die taxi, het ek kwaad geword nie omdat die taxi voor my ingery het nie. Ek het kwaad geword omdat 'n opvleende gees in my is, die ek is. Daarom is ons in hierdie wêreld. Jesus, ek bring vir jou iets groots. Maar nie van hierdie wêreld nie. En jy moet dit aanleer. Jy moet Christus leer ken. Daarom kyk wat sê Kolossense 3 geoor dit.
Kyk gou wat sê Kolossense 3 oor dit. Kolossense 3, vers 1. As julle dan, omdat julle dan saam met Christus opgewek is, sê vir my, is jy saam met hom opgewek? Soek die dinge daarbo, soek die dinge waar Christus is. Waar is Christus? Ek soek vir almal se aandag. Waar is Christus daarbo? Is Christus daarbo buite of is Christus daarbo binne? Wat is daarbo? Daarbo beteken 'n dimensie, 'n bewusheid wat ek leef van net vrede, van net blydskap. Maar as ek nog 'n bewustheid, 'n denke, 'n emosie leef van spanning, bekommernis, stres, van vrees, leef ek nie die dimensie Christus daarbo nie. Ek leef 'n laer orde dimensie, 'n wêreldse as gevolg van my 5 sintuie, as gevolg van my ou herinneringe, as 'n lewende siel en my uiteinde in vleesliggaam is die dood. Ek gaan nou vir jou wys. As julle dan, omdat julle saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo, soek dit waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat Christus is, bedink die dinge wat daarbo is, bedink die dinge wie en wat jy werklik is, bedink die dinge wat jou identiteit is. Daarom moet jy weet wie's God, want as jy weet wie God is, gaan jy weet wie jy is. Bedink die dinge wie en wat jy is, en wat nie op die aarde, wat nie jou 5 sintuie, wat nie jou omstandighede, wat nie jou situasies is nie, wat nie die ekonomie is nie, want julle het gesterwe. Julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. En wanneer Christus wat nou jou lewe is, wanneer Christus jou bewustheid is en jy nie meer dit wat Christus dink of sien as dit of daar is wie en wat jy is nie, dan sal Christus wat geopenbaar word as jy in heerlikheid as sigbaar geopenbaar word. Sê daarom, vers 5, maak dan dood julle lede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes, gierigheid, afgodediens. Met ander woorde, lig van die wêreldbediening. Ek kan myself gebruik. Daar's goed in my lewe wat saam met die ou mens gesterf het. Toe moes ek nou aanleer die Christus as die nuwe bewustheid. Deur die waarheid te ken, deur te ontdek wie hy is, om te besef dat dis wie ek is. Die openbaarmaking as hy in vlees. En nou geniet ek 'n lewe, ek geniet 'n energie. Ek geniet iets anders as die res aan die sigbaar word. Te midde van my situasies, te midde van my storms, te midde van omstandighede. Want situasies, omstandighede, storms is net daar om seker te maak, is Rudy nie dalk die seun van God nie. Toe Jesus vol is van die Heilige Gees, toe word hy deur die Heilige Gees die woestyn ingelei. Toe daag so aan 'n knaapie op. En wat was sy eerste vraag? Wat was die duiwel se eerste vraag aan Jesus, want hy weet self nie. Sy eerste vraag was, as jy die seun van God is. Hy weet ook nie. So dalk het ek en jy 'n situasie, 'n storm nodig, net om te openbaar aan jouself en aan die storm. Is jy die seun van God? Halleluja, daarom moet jy dit leer. Ek gaan vandag vir jou wys hoe. Ek gaan jou vandag help. Ek gaan vandag vir jou wys hoe. Dit is belangrik om te weet, dit wat sien, dit wat dink, dit wat ervaar, dit wat emosie, is apart van die bewus, dit wat jy is, die Christus. Daarom sal jy moet die Christus leer. Dit beteken, jou 5 sintuie sal nie meer wees uit 'n dimensie, 'n wêreldse hiernatoe nie. Jou 5 sintuie sal wees jou identiteit, Christus, jy uit dit. Nou, jy gaan begin moet kyk met die oë van Christus. Jy sal moet begin kyk met die ore en luister met die ore as Christus. Die openbaarmaking van die ware, om die verskil te maak daar. Tans is die probleem, dit wat daar is, maak vir die meeste kindertjies van die Here die verskil hier. Sê 'n probleem. Kyk wat sê 1 Johannes 2 vers 16. 1 Johannes 2 vers 16. Want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe. Wat is die grootsheid van die lewe?
Dit wat ek en jy in die sweet van ons aangesig geswoeg en sweet het om by mekaar te maak, sodat die dag as jy aftree dit geniet, en as jy aftree 6 maande daarna, dan begrawe ons jou. Is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. Met ander woorde, wat beteken dit? Dit beteken jou 5 sintuie. Dit wat jou oog sien, die begeertes van jou oog, die vleesbegeertes wat jou boelie, wat jou besit. Want almal van ons het emosies, maar in die meeste gevalle het emosies vir jou en vir jou en vir jou. Dis hierdie goed wat jou weerhou as die manifestasie, as die ware, as opgewek verheerlik God in vlees. Hoor julle wat ek sê? Hoor julle wat ek sê? Dit wat sien, dink, ervaar, bly apart van dit wat gesien word. Kyk wat sê 2 Korintiërs 4. Kyk wat sê 2 Korintiërs 4. Gaan vir jou ietsie wys. Vers 18. 2 Korintiërs 4 vers 18. Omdat ons nie let op die sigbare dinge, 5 sintuie nie, maar op die onsigbare, Christus, jy, in jou, die volheid. Want die sigbare, die begeertes van die vlees, yes, as ek net die begeertes van die oog, yes, as ek net daai nuwe BMW kan ry, as ek hom net kan ry, dan gaan maak ek skuld. En dan die volgende maand, as ek die paaiement moet betaal, dan kan ek hom nie betaal nie. Dan sit ek met bekommernis, yes, en ek worry, en ek is bekommerd, en ek sit met spanning, en ek sit met stres, en waar beleef ek dit? Wie kry swaar? Die tempel, wie se tempel? God se tempel, God se liggaam, wat jy aan jou behoort het. Want ek het nog hierdie dinge nodig. Ek het nog hierdie dinge nodig om my te definieer, want ek het gedink as ek daai blou BMW ry, jette, die opinie wat mense van my het gemaak, het ek dan, man, jy is 'n slaaf van die wêreld. Ek het nie jou opinie nodig nie. God se opinie het my gedefinieer. Weet jy wie ek is? En ek het net vrede. Yes, as 'n snaakse stilte vandag hier binne. Maar ek het gevra, Heilige Gees, is u afspraak met ons. Tweede Korintiërs 4 vers 18, omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare, want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare, waar is die onsigbare? Christus is die ewige. So ek en jy kan lewe 'n tydelike lewe. Jy kan al sê. Jy kan al sê. Of jy kan leef. En nou gee God jou die BMW. Want dit wat jy nou ontvang, dit wat jy aantrek, is dit wat jy gee die Here eers 'n lekker lofoffer, net om die stilte so 'n bietjie te breek. Daarom kyk gou wat sê Spreuke 4. Kyk gou wat sê Spreuke 4. Spreuke 4. Spreuke 4 vers 20. Spreuke 4 vers 20 sê, my seun, luister na wat ek sê, neig jou oor tot my woorde, sê saam met my woorde. Sê God se woorde. Sê God se woord. Onthou julle Johannes 1 vers 1, in die begin was hierdie woord. As jy die Amplified Bible lees in aanhalingsteken Christus, so in die begin was hierdie Christus. Voor die grondlegging van die wêreld, voor die begin, was hy alreeds uitverkies as in hierdie woord, die Christus. Dan sê Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord was God, die woord was by God, alles het deur hierdie woord ontstaan, en hierdie woord is die lig,
en die woord is die lewe van die mens. So as jy wil verlig word, as jy wil lewe, sal moet die Christus, die woord in jou 'n bewustheid word as waar, dan gaan dit sigbaar word in jou vlees en liggaam. Dis hoekom hy sê in Johannes 8:51, ek gaan nou hier lees, hy sê in Johannes 8:51 sê hy, voorwaar ek sê vir julle, as julle my woord bewaar, waar bewaar jy die woord? As jy bewus het Christus, die herinnering, sal jy die dood in der ewigheid nie sien nie. Nou sê Spreuke 4 vers 20, my seun, luister na wat ek sê, neig jou oor tot my woorde, laat my woorde nie wyk uit jou oë nie, bewaak my woorde binne in jou hart, want hulle, my woord, die Christus bewustheid, jy is die lewe vir die wat hulle vind, en is 'n genesing vir die hele liggaam. My vriend en my vriendin, wie wil graag genees word? Ek bring vanoggend vir jou die sleutel. Hoe? Bewaak jou hart, meer as alles wat bewaar moet word, want uit jou eie hart is die issues, uit jou eie hart is die oorspronge van die lewe. Met ander woorde, jou hart, jou gedagtes, jou emosies, manifesteer wie jy is. Bewaak jou hart, bewaak jou oortuiging, bewaak jou bewustheid, want seun, dit wat jy daar sien, en wat jy as bewus is, maar dit wat jy daar sien en hoor, wat jy hier dink en hoor, is nie wie jy is nie. Jy moet leer om die Christus te openbaar as bewus, sodat dit wat jy daar sien en hoor, jou nie definieer nie, maar jy kan die verskil maak as die openbaarmaking van God in die storm, in die situasie, in die omstandighede. En my seun, jy moet hierdie Christus leer ken, jy moet hom leer. Jy moet tyd spandeer met hom. Dit beteken, my seun, sit onder so 'n woord. En jy kan net onder so 'n woord sit nie, my seun. Hierdie woord saad moet eendag in jou vrug word, my seun, sodat die verskil in jou lewe geopenbaar kan word, my seun. En dis net die storm wat dit gaan openbaar, is jy waarlik die seun van God. Daarom as jy glo dit wat jy sien, voel, smaak, die sigbare, en dit is jou lewe, dan is jy besig om te sterf. Want dit is die tydelike. Wow, wat 'n stelling. Die meeste leef in 'n kondisie van 'n sigbare, 'n tydelike, wat eintlik nie aan hulle behoort nie. Daarom is ons in hierdie wêreld, maar eintlik nie van hierdie wêreld nie. Kan ek 'n radikale stelling maak? Miskien moet ek dit los. Ek dink ek moet dit los. Luister mooi. As jy nie die verskil kan sien tussen dit wat daar buite jou 5 sintuie en die Christus bewus, die ware jy, die onsigbare is nie, is daar 'n bedekking oor jou, want jy sien jouself as deel van die situasie, van die omstandighede. Hoekom is dit as iemand van jou sleg praat, word dit jou emosies? Want jy kan nog nie die verskil sien nie, jy's nog nie volwasse in hierdie woord wat vrug word om te besef, dit wat hy persoon van my praat, en wie ek is as ware uit hierdie identiteit Christus, is nie wie ek is nie, en ek besit oor die geestesvermoë, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei, en ek geniet 'n lewe, en dit manifesteer in my vleesliggaam. As dit nie vir jou so is nie, gaan iets anders in jou vleesliggaam manifesteer, en dit gaan haat wees, dit gaan opvleendheid wees, dit gaan bitterheid wees, in die tempel, die vleesliggaam, gaan dood. Sê daarom, kom ons bring 'n voorbeeld. Kyk wat sê Lukas 24. Ek het gesê, julle moet julle fone saambring, of 'n spieeltjie, of iets om jouself in te sien. Ons gaan nie foto's neem nie. Wat jy met jou, ek gaan nou vir iets demonstreer. Nou, kyk wat sê Lukas 24. Kyk wat sê Lukas 24. Lukas 24. Omstandighede, situasies, druk dit jou in Christus in, of haal dit jou uit? Net jy sal weet. Want die manifestasie as die sigbaar word is in die vleesliggaam. Net jy sal weet. Here, jy is wel lekker om te lewe. Ooh. Dat al mense vir my gesê, "Jesus, ek soek wat Rudy het. Kom sit dit ons gesels, dan vertel ek vir jou wat Rudy het." Dan kyk jy miskien na situasies en omstandighede. Ek dink jy gaan weghardloop. Jesus, is stilte vandag hier. Fanie, Dominee,
Sê bietjie iets vir ons net, dit is die stilte bietjie breek. Lukas 24 vers 16. Onthou julle, die opgewekte verheerlikte Christus het in hulle midde geloop, sê in hulle midde geloop. Luister mooi, hy loop en hy wandel vanoggend ook in ons midde. Hy loop en hy wandel vanoggend ook in ons midde. Hy loop en wandel nie, hy gaan fisies daar inkom nie. Hy loop en wandel vanoggend in ons midde. En as jy vandag se boodskap nie gaan snap nie, wandel hy al vir 70, 80, 20, 30 jaar saam met jou en jy kon hom nog nie sien nie. En nou gaan ek dit vir jou oopmaak. Lukas 24 vers 16. Maar hulle oë is weerhou sodat hulle hom nie kon herken nie. As jy nie die verskil kan sien tussen dit wat daar buite 5 sintuie en die Christus bewus onsigbare jy is nie, is daar 'n bedekking oor jou, want jy sien jouself as deel van jou omstandige situasies. Jy sien nie jouself soos God jou sien nie. Dan gaan jy die Christus wat al hoeveel jaar saam met jou wandel in jou midde is, gaan jy nie sien nie. Jy gaan hom nie herken nie. Vers 31. Toe is hulle oë geopen, hulle het hom herken en hy het uit hulle gesig verdwyn. Soek jou aandag. Wat beteken dit, hy het uit hulle gesig verdwyn? Hy het weer verdwyn weggeraak uit hulle gesig. Dit wat hulle gesig, dit wat hulle verligte oë van die verstand nie kon sien nie. Sê vir my, het hulle hom daar gesien saam hulle wandel, of het hulle, toe hulle oë geopen word, het hulle hom nie gesien as hulle wat saam met hulle wandel? As jy hom nog daar wil sien wandel, het jy jou 5 sintuie nodig en dis buite jou 'n lewende siel. Dis tans die probleem. Maar as jy hom wil sien omdat jou oë geopen is, hy sê hy het hulle verstand geopen om die skrif te verstaan, dan gaan jy hom sien wandel as die ware te midde jy. Dis hoekom ek besit oor die vermoë, as ek by Spar instap, as ek by 'n plek instap, is my bewustheid so die Christus waar ek instap, en ek kan agterkom as ek in teenwoordigheid van mense is, daar's iets anders, want hulle sien die Christus in hulle midde. En ander kan alleenlik die Christus in hulle midde sien as jy sien, behalwe as hy voor jou oë, voor jou sig. Vir die meeste van ons, as ons hier uitstap, het hy voor ons oë, voor ons sig verdwyn. Dan leef ons vir die week weer volgens ons 5 sintuie. En volgende Sondag as ons by mekaar kom, gaan 5 sintuie, gaan jou lewende siel, emosies jou weerhou om hier teenwoordig te wees. Oë wat geopen is, 'n verstand wat geopen is, beteken om te staar, om te weet, te onderskei, bewus wees as die ware jy jouself sien, soos hy jou sien. En dis in jou. Dis jy. Vers 45. Toe open hulle verstand om die skrifte te verstaan. Dit beteken verstaan, begrip, rede gee, om uit te oefen, 'n reflektiewe bewustheid. Jy reflekteer. Onthou julle 2 Korintiërs 4:18, as ek met 'n onbedekte gesig soos in 'n spieël sien, die weerkaatsing van wie ek eintlik is, omdat ek homself in my sien, sal ek van 'n heerlikheid verander, as die dimensie, die openbaarmaking van God in vlees, 'n heerlikheid. Dit beteken, in jou vleesliggaam op hierdie oomblik, is dit wat daar is 'n gevolg van dit wat jy is. Dit beteken 'n voorbeeld as daar probleme is, sien Christus vrede en vrug van die Gees. Kom ons doen nou 'n oefening. Ek gee jou foon hierso. Kom ons doen 'n oefening. Maak jou kamera oop. Kyk jouself in jou kamera. Kyk jouself in jou kamera. As jy vir jouself kyk, wat sien jy? Sien jy 'n ou met 'n bril? Sien jy hier staan 'n snorkie? Sien jy hier's 'n ooghaartjie wat regop staan? Dan kyk jy waarmee nog. Maar as jy geoefen deur die Gees vermoë om goed van kwaad te onderskei, en ek kyk nou hom, sien ek die Christus, want ek sien hom nie daar nie, ek sien die Christus hier. En nou kyk ek by die oë van Christus, en ek sien hierdie ou, ek sien die heerlikheid, ek sien die vuur in sy oë, ek sien hierdie liggaam jonk, ek sien die heerlikheid, ek sien 'n salwing, ek sien die goedheid van die Here, ek sien God in vlees. Dis wie hy is. Sê geoefen. En as ek nou hier uitstap en ek klim in my voertuig en 'n taxi ry voor my in, dan manifesteer die Christus. Hoekom sukkel jy met dit om jou so te sien?
Soos God jou sien, wie wil weet hoekom? Kyk wat sê Hebreërs 4. Hier kom dit nou, hier kom nou die sleutel. Kyk wat sê Hebreërs 4. Kyk wat sê Hebreërs 4. Hoekom sukkel ons dit om dit te sien? Hebreërs 4, vers 12. Want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot skeiding van siel en gees en van gewrig en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegging en gedagtes van die hart en daar's geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Wie is dit? Die Christus. Dit beteken lig van die wêreldbediening, die enigste plek waar jy hier gaan kom, waar daar gaan skeiding kom tussen Christus, waar jy leef uit identiteit en die sielmens van 5 sintuie is net die woord, die waarheid wat gaan openbaar wie jy is, die woord saad, die Christus in jou wat gaan 'n vrug word. Dis hoekom jy kan nie in hierdie bediening sit en jy kan nie in hierdie bediening sit en jou lewe verander nie. As jou lewe nie verander nie, is omdat die woord nie kom skeiding bring het tussen jou Christus mens, die ware jy en jou siel, jou emosies, jou flipping 5 sintuie wat jou beroof en wat besig is wat maak dat jy doodgaan. Daarom sê, as jy hierdie woord bewaar, as jy die woord in herinnering hou, sal jy die dood in der ewigheid nie sien nie. Dis ek. Want ek sien my so. Ek moes aanleer om nie toe te laat dat my 5 sintuie, dat my omstandighede, my situasies my definieer nie, want my gedagtes, my bewustheid, my emosies trek aan en ek manifesteer lewe want ek is. Want ek is. Sê dis die woord wat skeiding bring. Nie die Bybel nie. Nou is die vraag watter woord? Watter woord? Ek moet die boodskap aflewer. Watter woord? Al is dit vandag my laaste boodskap wat ek preek. Watter woord? Kyk wat sê 1 Timoteus 1. Kom ek wys jou watter woord. Watter woord moet skeiding bring? Watter woord is dit wat jy onder moet sit, wat jy moet oortuig van wie jy is as die ware jy? Nie die Bybel nie. 1 Timoteus 5. 1 Timoteus 1. Watter woord? Hoor wat sê Paulus. 1 Timoteus 1 vers 15 sê, dit is 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. Maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jesus Christus in my, sê saam met my, in my, as die vernaamste al sy lankmoedigheid sou betoon, om 'n voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo, tot die ewige lewe. Met ander woorde, lig van die wêreldbediening. Jy kan nie op 'n Sondag sit en dit net so hoor nie. Jy moet hierdie week dit aanleer. Dit openbaar wat sigbaar jy. Hoor wat sê hy in Johannes 8 vir hulle. Hoor wat sê hy in Johannes 8 vanoggend vir my en vir jou. Hoor wat sê hy vanoggend vir ons, Johannes 8. Hoor wat sê hy vanoggend in Johannes 8. Johannes 8:37. Hoor wat sê hy. Johannes 8:37. Hy sê, ek weet dat julle die geslag van Abraham is, luister mooi, maar julle probeer om my om die lewe te bring, julle probeer my doodmaak, omdat my woord geen ingang in julle vind nie. Ek soek jou aandag. Waar is die volheid? Waar is die krag? Waar is die woord saadvrug? Waar is wedergeboorte in jou? Luister mooi, as hierdie woord nie gaan ingang vind, 'n vrug word nie, aborteer jy, maak jy die Christus jy dood. En die tempel, die liggaam, manifesteer die sigbaar word. Dis hoekom kinders van die Here, as hulle sterke 70, 80, word hulle begrawe, omdat die woord nie ingang gevind het nie. Sodat Christus geboorte skenk en jy die vrug leef as die bewustheid Christus het. Daarom kyk wat sê 2 Timoteus 3. Kyk wat sê 2 Timoteus 3. 2 Timoteus 3. Vers 16. Ons vind dit wat 'n woord. Vers 16. Die hele skrif is deur God gegee en is nuttig tot lering, tot wederoprigting, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Wat 'n woord? Die woord van die geregtigheid. Spreuke 12:28 sê, luister mooi,
as jy besig is met die woord van die waarheid, as jy besig is met die woord van geregtigheid, Spreuke 12:28 sê, op die pad van geregtigheid is nou lewe, en die rigting van die pad is nou onsterflikheid, waar? In 'n vleesliggaam sigbaar. As jy nie dit glo nie, is jy nie besig met die woord van geregtigheid nie. Mors jy almal se tyd, mors jy jou eie tyd. Kyk wat sê verder, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk, volkome toegerus. So daarom, kyk wat sê Romeine 10 oor die woord van geregtigheid. Kyk hoe waar is hierdie woord? Kyk wat sê Romeine 10. Kyk wat sê Romeine 10. Kyk wat sê Romeine 10. Romeine 10 vers 6, maar die geregtigheid wat uit die geloof sê, met ander woorde, kyk op die bord, hierdie geregtigheid kan spreek. Wat is woorde? Wat spreek? Jou gedagtes wat sigbaar word, jou emosies wat geopenbaar word. Hierdie geregtigheid sê, moenie in jou hart sê, waar is dit? Moenie in jou hart sê nie, bewaar jou hart meer as alles bewaar moet word. Moenie in jou hart sê, wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring? Ek soek almal se aandag. Ek kyk in jou oë, dit is nie meer in die hemel nie. Wat gaan soek jy daar? Here, jy moet help. Wie sal in die hemel opvaar, naamlik om Christus af te bring? Waar is die Christus? Waar is dit? In jou! Dis nie meer in die hemel nie, wat gaan soek jy daar? Jy is die openbaarmaking van hemel op die aarde, die Christus. Of wie sal in die afgrond neerdal, naamlik om Christus die dode op te bring nie? Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof, wat ons verkondig. So waar is dit? Dis in jou hart, en dis in jou mond. Sê dis in jou mond. Sê saam met my daarom. Ek gaan eers 'n slukkie koeldrank vat. Die preek gaan opraak, ek is bang hy raak op. Dis soos nuwe wyn, ek is bang hy raak op. Waar is dit? In jou hart, in jou mond. Kyk wat sê Jakobus 1 gehoor het. Kyk wat sê Jakobus 1. Jakobus 1:22. En word nou daders van die woord. Wat 'n woord? Die woord van geregtigheid. En nie hoorders wat julle self bedrieg nie, want waar is die woord? In jou hart en in jou mond. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader van die woord nie, is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in 'n spieël sien. O, jette, wag, ek moet hierdie kuif reg trek. Wag, ek moet so 'n bietjie, wag eers 'n bietjie, my onderrok steek uit, so ek moet so 'n bietjie aftrek. Sê maar, want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat diep insien in die volmaakte wet. Wat is die volmaakte wet van die vryheid? Romeine 8 vers 2. Want die wet van die gees van lewe in Christus het my vrygemaak van die wet van sonde en die dood. Maar hy wat in die volmaakte, in die diepe insien en daarby bly, want dis identiteit, jy het geleer om hier uit te leef, sal, en nie vergeet, jy sal gelukkig wees in wat hy doen. Wie wil graag gelukkig wees elke dag 48-24 in wat hy doen? Ek vertel vanoggend vir jou. As jou geluk afhang van jou 5 sintuie en jou omgewing en hoe jou man of jou vrou jou hanteer, ek bid vir jou. Jy's besig om dood te gaan. Jy's besig om dood te gaan. As jy gedink het, jou lewe is hierdie groot huis en hierdie blink voertuig en wat jou bankrekeningnommer is. Ek bid vir jou, jy's besig om dood te gaan. Jy's besig om dood te gaan. Met ander woorde, die woord van geregtigheid in my hart en my mond beteken, ek kan na situasies kyk, ek kan na my liggaam kyk, ek kan ek vir keelseer, sê keelseer, jy sal nou gaan, en dan gaan hy. Want ek spreek, ek leef, ek dink, ek manifesteer 'n emosie, so radikaal is, uit Christus bewustheid uit. 'n dader van die woord, wat beteken om 'n dader van die woord te word? Dis om jouself te sien soos 'n weerspieëling, die ware jy, hoe God jou sien. Luister mooi. Die krag om ons liggame of omgewing te verander is ons bewustheid. Dit wat ons glo as waar van ons as Christus, daar is net een jy as Christus, en as jy nie as Christus, is dit nie jy nie. Daarom kyk wat sê Jakobus 3 vers 2 nou. Vers 2 sê, want ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man in staat om ook die hele liggaam
in toom te hou. Jesus, het julle gehoor wat ek gesê het nou? Wat is woorde? Die uitdrukking van my gedagtes, die openbaarmaking van 'n emosie, soos die woord van geregtigheid, wie en wat ek is in my hart, in my mond is, dan luister liggaam. Ek gaan 'n boodskap bring, jou liggaam luister na jou. Ek gaan 'n boodskap bring, en jy mag nie mis nie, as jy graag wil lewe. Met ander woorde, as jy daar begin leef uit jou identiteit uit, is jy in staat om jou hele liggaam in toom te hou. Dit beteken, as jy voel, jy kry keelseer, as almal sê, dis griep, dan sê ek, strooi! As ek voel, ek kry 'n keelseer, sorteer ek hom uit. En nou is die vraag, hoe sorteer jy hom uit, Rudy? En hier is my lewenswandel sleutel wat ek vir julle gee. Kyk wat sê Markus 9, ek is amper klaar. Kyk wat sê Markus 9. Kyk wat sê Markus 9. Kyk wat sê Markus 9. Kom ek vertel vir jou. Markus 9 vers 2. Vers 2. En na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle alleen op 'n hoë berg in eensaamheid geneem. Hy het voor hulle oë en hy het voor hulle van gedaante verander. Wat beteken hoogste berg? Kom ek vertel vir jou wat is my lewenswandel. As situasies, as omstandighede, as iets gebeur, het ek geleer, die geestesvermoë deur die gewoonte geoefen, om na die hoë berg te gaan. Wat is hoë berg? Wat beteken hoë berg? Die hoogste vorm as suiwer denke as ek is. Dit beteken, ek gaan jou help. Ek gaan raak stil. Ek raak bewus, die ware ek, my identiteit. Ek is blydskap, ek is vrede, ek is heerlikheid, ek is onsterflikheid, ek is onverganklik, ek is God in vlees, ek is die openbaarmaking, die verheerliking. En ek definieer wie ek is, en hy gedagtes van wat hulle gesê het, of dit wat daar gebeur het, wat ek nou hier bedink, is nie wie ek is nie, ek verwerp dit, dis nie wie ek is nie, Here, en die woord wat my kom leer oprig, het bring skeiding tussen gees en Christus, en siel, Adam, 'n 5-sintig mens, en ek besef, wow, ek is in eensaamheid. Eensaamheid beteken om persoonlik in besit te neem. Ek neem weer in besit die ware ek wie ek eintlik is. As 'n lewenswandel. Dis hoekom as jy my 3 uur, 4 uur in die oggend besoek, as ek in my kantoor. So dalk as daar 'n storm is in jou lewe, is dit tyd vir jou om in eensaamheid net weer in besit te neem wie jy waarlik is op 'n hoë berg as 'n suiwer bewustheid, want ek besit oor die geestesvermoë om te onderskei. Dit die situasies waarin ek is nie wie ek is nie, want die gedagtes en dit wat ek daar sien en hier beleef is nie die ware ek nie. Ek verwerp dit en ek geniet by identiteit en ek leef uit hierdie fontein, hierdie stroom. Ek leef uit hierdie plek van oplewing, die oorsprong van die ewige lewe, en ek geniet wie en wat God is, te midde van wat ook al, en vleesliggaam sê, as ek voel ek wil keuse kry, of ek voel as 'n grieperigheidjie, dan gaan ek op my hoë berg, in eensaamheid. En wat gebeur dan? Hy het van gedaante verander. Wat beteken van gedaante verander? Dit beteken jou gemoed, jou innerlike gevoel, jou gesindheid begin verander, Jessie, en jy stap daar uit, en dit is net lekker om te lewe. Sê daarom, Hebreërs 5. Hebreërs 5. Wanneer laas was jy op die hoë berg in eensaamheid? As jy voel, ek gaan iemand help met 'n verslawing. As jy sit met 'n verslawing, en daai verslawing wil vir jou dink, gaan klim op jou hoë berg in eensaamheid. Onderskei daai vleesbegeerte wat nou opkom, wat ek beleef as 'n emosie, maar die bewuste, die ware wie ek is, en hierdie woord bring skeiding, dis die wie ek is. Ek prys die Here, dankie Vader vir u heerlikheid. Ek beleef 'n heerlikheid, ek beleef 'n heerlikheid, mangra babala basi hemo, en skielik, waar is daai vleesbegeerte? Jy moet meer op die hoë berg in eensaamheid, sodat liggaam se gedaante, die opinie van wie en wat jy is, as 'n gesindheid, as 'n emosie begin verander. En jy leef uit jou bewuste Christus wie jy is.
Want my omstandighede en situasies druk my in Christus in. As jy nie geoefen is nie, as jy dit aangeleer het nie, gaan dit jou uithaal. En 'n ou mens met ou herinneringe, 5 sintuie, daar gaan 'n vark wees in die verhaal. Hebreërs 5 vers 13. Want elkeen wat nog melk gebruik is onervare in die woord van geregtigheid. Sê woord van geregtigheid. Waar is hierdie woord in jou hart en jou mond? Omdat hy nog 'n kind is. Maar vaste spys, jy saam met my vaste spys, is vir volwassenes, is vir die seuns, wat die geestesvermoë besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te kan onderskei. Sê Christus aangeleer. Ou mens afgesterf. Al wat geopenbaar word is die nuwe mens. En dis hierdie woord wat Sondag na Sondag uitgaan, wat skeiding bring tussen Christus en die ou mens, en al wat geopenbaar word is die Christusmens. Rudy, in die week as iets gebeur, as ek op 'n hoë berg, in eensaamheid, ek neem dit in besit, die ware ek, bewus, dit wat daar gebeur, dit wat ek nie wil dink, of wil bedink, of wil emosie, is nie wie ek is, die prys die Here. Sê prys die Here. Sê daarom, Johannes 14. Johannes 14. Ek is amper klaar. Johannes 14. Hoor vir Jesus. Johannes 14 vers 30. Hy sê, ek sal nie veel meer met julle spreek, luister mooi, want die owerste omstandighede, situasies van hierdie wêreld, 5 sintuie kom en het aan my en kom en het in my niks nie. Dis hoekom, dis nie wat by jou ingaan, wat jou onrein maak nie, dood maak, verderf nie, dis wat uit jou uitkom. Sê ek is. So waar is hierdie lewe? Prediker 3 vers 11 sê die ewigheid. My vriend, die ewigheid is nie in die hemel nie. Prediker 3 vers 11 sê die ewigheid het in die hart van die mens geplaas. Ek leef uit dimensie ewigheid. Ek leef uit dimensie lewe. Dis as ek dit sê, voel ek jy's 'n Christusman wat as jy vir my sê my bloeddruk is hoog, staan die Christus op. Strooi. Bloeddruk normaal. Toe hulle 'n maand terug vir my sê jy moet gaan vir 'n oogtoets, jou wat se ding ook al se drukking is te hoog, toe sê ek strooi. Toe ek gaan spesialis toe, jy sê meneer, weet jy hoe verwys? Dis normaal. Want die woord van geregtigheid, deur die gewoonte geoefen, man, ek is die Christus openbaarmaking, God in vlees. Wie jy en wie jy in hierdie wêreld en duisternis en strooi en nonsens het niks in my nie. Want dit wat nog iets in jou het, wat ook al dit is, het jy self daar toegelaat. En daar toegelaat. Daarom ek sluit af, 1 Tessalonisense 5. 1 Tessalonisense 5, 22. Omdat onthou julle van elke vorm van kwaad. Wat beteken vorm? Ek soek almal se aandag. Daar's niks daar buite wat krag het nie. Daar's geen duisternis wat krag het nie, daar's geen vloek wat krag het nie, daar's geen duiwel, daar's geen demoon, daar's geen politieke party, daar's geen regering, daar's geen mens daar buite wat krag het om iets aan my te kan doen nie, want ek laat nie dit toe in my nie. Want enige vorm van kwaad, enige vorm van wat, het net 'n vorm. Hy het nie substance nie. Al substance wat donker en duisternis en strooi het, is wat jy hom gee. Johnny, nou, wie was lekker van dit? Nou is almal wakker. Wat beteken 'n vorm? Die vorm van kwaad beteken, dis net 'n bewustheid, 'n toestand, 'n emosie, 'n gedagte wat jy dink. Dis al. So wat is daar wat jou kan benadeel tot dood? Net dit. Net dit wat jy. Daarom is hierdie woord. Hy kom skyning bring. Hy het so kom skyning bring, as ek gaan inkopies doen, as my bewustheid, hier loop die Christus. Hier loop die Christus. Ek vertel 'n getuienis, daar by die oud Spar sit 'n vrou in 'n skoenwinkel, moedeloos op 'n bankie, en ek kom stop by die Spar, en ek klim uit, ek stap Spar toe, maar ek stap, dis wat ek is vol van die dinge van die Here. En toe ek terugkom, roep die vrou my, sy sê vir my, Jessie, Rudy, ek wil net gou vir iets sê, toe ek na jou kyk en ek sien hoe jy loop, toe ek sien hoe jy loop, toe gaan die depressie aan my, toe besef ek, Jessie, waar is ek en wie is ek is in 'n gat, ek moet uitkom, en die Here ontmoet.
Jy sê, wat moet ek doen? Wat moet ek doen dat julle besef waarmee ons besig is en weet wat jy eintlik is? Amen. Kom ons gee die Here nou 'n lekker lofoffer.